naam is Heero Hacquebord. Ek is 'n sendeling in Lviv, Oekraïene, deur die wonderlike stad wat julle hier agter my kan sien. Ek sien uit daarna om saam met julle tyd te spandeer op GKR se Sendingweek van die 23ste tot 30ste Augustus. So, kom ons leer saam wat dit beteken om saam met God op sending te wees.